Bokkie Boer maak 'n plan in samewerking met BED. Okay, hoe maak jy as die mieliereste jou kouters en goeders pla op die planter? Pieter Swanepoel hier naby Leeudoringstad. Hy het 'n plan gemaak. Check hierso. Joepie, Hoe lyk dit? stil by jou? Nee, doodstil, dinge loop. Daar sê. Nou sê gou 'n bietjie vir my, verduidelik vir my die wat se probleem het jy gehad en hoe het jy toe nou hierdie besigheid uitgesort? Joepie, ons plaas op 'n 5-voet stelsel en na strooptyd sit ons 'n wye VLM deur Ja, en dan breek ons ons stoppels, breek ons redelik wyd. ja. En toe kom die probleem, ons road cleaners het begin pak voor die aftermarket road cleaners wat op die John Deere planter gesit het pak. En toe sit ons met 'n oplossing voor 'n dag kom om die pakkery stop te sit. Toe sit ons 'n tand hier vooraan wat net die goed hoe kan ek sê 'n bietjie agitator wegvat. Dan kan die road cleaner hulle mooi wegvat en dan is jou probleem van voor af tot agteruit heeltemal opgelos. Nee, wil jy vir my sê daai stukkie yster wat jy nou hier aangesit het, nê? Nee, hy los actually jou probleem op. Hy los hom op, Joepie. Hy vat net daai, hy loop so 6 mm in die grond in en dit is net genoeg om die stoppel net bietjie uit die pad te skuif sodat die road cleaner hom kan wegvat. Maar wat sê gou vir my, want wat gebeur hierso as ek reg is, ek sê want hy hardloop basies hierso en dan kry jy dit dat hy hom half opdruk en jy kry materiaal wat hier kom bo lê en dan pak hy half Dan pak hy hierso. teen die safety rail wat ons opgesit het en van daar af pak hy die kunsmiskouter, van die kunsmiskouter af die verre openers pak hy toe en dan gaan hy agterdeur tot by die toetrap wielietjie en dan pak hy hom ook en dan sleep hy die putte oop. My magtig. En so eenvoudig, jy het letterlik gegaan. Nou, sê vir my, jy moes daar 'n bietjie dink oor die angle en al die goed, of het jy hom sommer eerste keer reg geraai? Dit was maar trial and error geweest. Joepie, ons het hom gevat tot hy reg is en toe kom ons op 'n 45 grade uit wat hy staan voor die road cleaner en toe werk hy presies, hy het bo 45 grade gesny en onder is hy ook 45 grade gesny. En dan gaan en wear riding nie baie vinnig nie. Dis 'n goedkoop staal, so dis 'n gewone mild steel staal wat ons gevat het. Dis 'n 20 mil staal, so as jy gewear het, koop jy 'n nuwe 3 meter of 6 meter stuk en jy sny vir jou penne en jy boor hom en hy gaan weer aan. Uitstekend. So dis 'n Pieter. goedkoop plan. Well done. Jy sien, daai is nou die inisiatief wat ek like, nê. Kos jou nie 'n arm en 'n been nie en problem solved. Hy sê as 'n paar rand duurder gekos het as jy met koud aan ander aftermarket kouters. Dit is gekoop net soos jy het, nê. daar sê, Joepie, nee, die regte goed sou baie geld gekos het en hier is 'n goedkoper plan om dit te doen. En as hy buig is, buig jy hom reguit en daar's nie snaakse goed wat met hom aangaan nie. En dan kap jy. En dan kap jy weer. Uitstekend. Pieter, well done. Dankie, Joepie. Right, Bokkie Boer maak 'n plan. Julle sien hoe moet 'n plan gemaak word, nê. Nee. Daai is nou die tipe goed wat ek like, want hy kos jou nie baie geld nie en hy werk. Hy doen die job en hy hardloop deur en hy maak dat jy kan actually plan. Want kyk, om uit 'n cab uit te klim, hoe lekker is dit om uit die cab uit te klim die hele tyd? Nee, dis glad nie lekker nie. So, as jy belangstel, jy het dalk 'n plan of jou maatjie het 'n plan, linkie bo of hier onder, dan skryf julle in vir Bokkie Boer maak 'n plan en jy kan 'n volle R20 000 wen op die einde van hierdie besigheid of 'n geskenkbewys daarso van BED af of 'n toolbox. Maak seker dat jy inskryf. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.